Het jy al ooit op 'n plek bevind waar jy eintlik nooit wou gewees het nie? Miskien staan jy voor die gevolge van keuses wat jy gemaak het, of van keuses wat vir jou gemaak is. Dalk het jy, as gevolg van vreemde redes, is jy van jou familie vervreemd. Dalk is daar 'n gebroke verhouding as gevolg van jou optrede. Of is jy getref deur hartseer wat jy nooit sien kom het nie. Voel dalk vir jou of jy in 'n dorre land is. Dalk is jy besig om 'n swak oes in te samel as gevolg van die saad wat jy gesaai het en nou draai jy die vernietigende vrugte. Of jy is dalk kilometers ver van hulle vir wie jy lief is en voor omgee. Dalk gaan dit uiterlik voorspoedig met jou, maar innerlik kwyn jy weg. Dalk is jy in mure van verslawing, waarbinne jy vasgevang is. Of dalk voel dit vir jou of alles waarvoor jy gewerk het, van jou weggestroop word. En jy wonder, maar hoe het ek op hierdie plek beland? As ons Jeremia 29 gaan lees, dan sien ons dat die mense van Juda hulle self in soortgelyke situasie bevind het. Hulle was ongehoorsaam aan God, hulle was nie geïnteresseerd in die dinge van die Here nie. En hulle is in gevangenskap weggevoer Babel toe. Hulle het gedink hulle gaan maar hulle eie ding doen. Deur hulle eie optrede is hulle verplaas, gevange, verleë, moedeloos as ballinge in 'n vreemde land, in 'n vreemde stad gesit. En tog vir die ontvangers van Jeremia se brief, die oorspronklike lesers en vir enigiemand anderste wat voel asof hulle in ballingskap is daar 'n belofte van hoop en 'n toekoms om aan vas te hou. En ons ken hierdie gedeelte. Jeremia 29 vers 11 in die 2020 vertaling sê, ek ken die planne wat ek vir jou het, is die uitspraak van die Here. Dis planne van voorspoed en nie teëspoed nie, om aan julle 'n toekoms en hoop te gee. En daar's 'n paar dinge wat uitstaan as ons hierdie vers 11 in konteks sou lees. Die eerste ding, God se planne vir jou lewe is beter as die planne wat jy self het. Maak nie saak waar jy nou in jou lewe is nie. God het steeds goeie planne vir jou lewe. Ek ken die planne wat ek vir julle het, is die uitspraak van die Here. Jy het planne en God weet wat jou planne is en dis reg dat jy planne het, maar God se planne is beter as jou planne. En jy hoef nie bang te wees vir God se planne nie, want die planne wat hy het is goeie planne. Die volk Israel was hier in ballingskap. En dalk voel dit vir jou ook, en hoor mooi, dalk voel dit vir jou ook of jy in ballingskap is, soos wat hierdie volk was. Maar weet dit, God dink aan jou op hierdie oomblik, maak nie saak hoe ver jy verwyderd is nie. In Jeremia 29 kon die Here die volk afgeskryf het daar in Babel, maar hy wou hulle terugbring. Waar jy jou ook al bevind, God wil jou terugbring. Jou herstel, jou genees. In Romeine 8 vers 28 herinner ons dat God se planne altyd goed is. God laat alles ook in ballingskap ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Die plek waar jy nou is dalk nie goed nie, maar die planne wat die Here vir jou lewe het, is goed. Daar's 'n tweede saak. God is getrou om sy belofte aan jou na te kom. God was in beheer toe sy volk in ballingskap ingegaan het. En hy het vir hulle gesê, hulle gaan 70 jaar daar wees. Hulle was ongehoorsaam, hulle het ver van hom afgelewe. En nou het hulle teruggedraai na die Here toe. En nou was dit tyd om hulle terug te bring. En die Here sou wêreldmoondhede inspan om sy doel te bereik. En wêreldse konings het die een na die ander gesterf en God is nog steeds op sy troon en steeds in beheer. En jy het nodig om te onthou, as dit vir jou voel jy is in ballingskap, vir jou voel alles is verlore, asof dit vir jou voel as jy op 'n plek is waar ander die touwtjies trek, waar dit voel alles het buite beheer gegaan,
onthou dan net, God bly in beheer, en hy het planne vir sy mense, en hy sal dinge skuif, wat hy ook al nodig het om te skuif, wat het ook al verg, want hy is in beheer van die geskiedenis. Jeremia 29 vers 10 sê die Here, so sê die Here, oor presies 70 jaar sal ek Babel straf, en julle onder my sorg neem, en dan sal ek my belofte nakom om julle hier na Jerusalem toe terug te bring. God het dit beloof, en hy sou hulle bevry, hy sou hulle herstel tot 'n hoop, en vir hulle 'n toekoms gee, soos wat hy beloof het. Hy is in beheer, en al verstaan jy nie alles nie, God is ook die God van jou storie, en hy het planne vir jou. Glo dat hy getrou sal wees, om daardie belofte ook na te kom. Hy is in beheer, hy sal hemel en aarde verskuif, om jou te bring in die hoop en toekoms, wat hy vir jou het. 'n derde ding waarvan ons moet kennis neem is, God gee jou 'n hoop, so groot, dat jy ballingskap kan seën. Nou wat beteken dit? Die Here sê, ek ken die planne wat ek vir jou het, planne van voorspoed, nie teëspoed nie. Ek gaan jou 'n toekoms en hoop gee. En wanneer jy dit in jou ballingskap hoor, moet dit eintlik vir jou 'n nuwe perspektief op jou ballingskap gee. Want jy weet, ek gaan hier deurkom, ek gaan opstaan, ek gaan huis toe gaan, daar is 'n toekoms. Maar terwyl ek hier is, terwyl God met my werk, kan ek dit hier seën. Jy hoef nie jou omstandighede lief te hê om jou huidige adres te seën nie. Dis wat verse 5 tot 7 sê. Bou vir julle huise, bewoon dit, lê tuine aan, trou, bring kinders in die wêreld, laat hulle trou. Jy moet daar in Babel baie word, nie min nie. Bevorder die belange, vers 7, bevorder die belange van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het. Bid tot my in daardie stad, want sy belange is ook julle belange. So wanneer ons in hierdie barre plek kom, en ons wil uitkom, dan sê God, moenie die hele tyd net aan 'n uitweg dink nie. Ek wil hê jy moet dink oor die plek waar jy nou is. Jy moet dit seën. Want as dit daar voorspoedig is jy voorspoedig. Môre gaan dalk nie jou, as môre aanbreek, gaan jou omstandighede dalk nie verander het nie. Daarom om die hele tyd te sê, God kry my hier uit, vra ook, hoe kan ek iemand in hierdie omstandighede seën? En verstaan baie mooi, God vra nie van jou om verkeerdhede te seën nie. Hy vra ons, wanneer ons in ballingskap is, om rond te kyk, wat sal hierdie plek beter maak? Ek wil daarvoor bid. Want wanneer jy die belofte van God op jou lewe het, kan jy mense seën daar waar jy is. Dis hoe 'n ek-gesentreerde belofte 'n almal-gesentreerde moontlikheid word. 'n Laaste ding. Hoop en toekoms is 'n mens, nie 'n plek nie. 'n Verhouding, nie 'n bestemming nie. Jeremia 29 vers 11 is 'n ongelooflike belofte, maar so ook vers 12 en 13 en 14. Ek sal julle toekoms en hoop gee, vers 12, dan kan julle my aanroep, tot my bid. Ek sal julle gebede verhoor. Vers 13, julle kan vra na my wil. Julle kan my wil ken. Vers 14, julle kan my ontmoet. Ek sal julle terugbring. Hoor julle die hele tyd my? Wat is die belofte van hoop en toekoms? Dis nie 'n plek nie. Dis 'n persoon. Dis nie 'n bestemming nie, dis 'n verhouding. Die belofte van hoop en toekoms is God. Die Here wil jou terugbring uit jou ballingskap uit. Maar die doel was nooit die plek nie. Sy doel was my aanroep, tot my bid, my wil ken, my ontmoet. Hy beloof jou vandag. Jy wat voel of jy verlore is, of jy in die wildernis is. En dalk het dit gebeur met geen rede van jou kant af nie. Ek ken nie jou omstandighede nie.
maar ek weet daar's 'n almagtige God in jou storie. En hy sê, vertrou my. Vers 11, ek ken die planne wat ek vir julle het, is die uitspraak van die Here. Dis planne van voorspoed en nie teëspoed nie, om aan julle 'n toekoms en hoop te gee. En miskien sal die omstandighede nie verander dadelik nie, maar jy kan op hierdie oomblik verander. Jy kan besluit, ek draai my hart na God toe. En ek sê vir hom, u weg en nie my weg nie. U planne en nie my planne nie. Ek vra nie vanoggend vir 'n plek nie, ek vra nie vir 'n bestemming nie. Ek vra nie dat ek my werk moet terugkry nie. Ek vra nie dat hy dit of dat sal regmaak nie. Ek hoop en bid dat die regte dinge in my lewe na vore sal kom. Maar ek sê vir God, ek wil meer hê. Ek het u nodig. So ek roep na u vandag. Ek wil u vandag vind. En miskien is jou ballingskap nog môre daar, maar jy weet, God sal hemel en aarde beweeg, om jou te bring in die hoop en toekoms wat hy vir jou het. Daarom kan jy glo, môre is ek op pad uit my ballingskap uit, ek is op pad boontoe, ek is op pad huis toe, en eintlik is ek al daar, want ek het Jesus Christus in my ballingskap saam met my. Mag jy dit ook so ervaar. Amen. Kom ons bid saam. Here, u alleen wil ons aanbid. Ons wil tot u nader. Ons soek u. Geef vir ons meer van u. Help vir ons om elke dag of ons in ballingskap is. Ons weet, Here, ons is op pad uit. Want U is by ons en U sal hemel en aarde beweeg om ons daaruit te kry. Mag Heer dat ons naby U sal leef. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here seën jou en bewaar jou. Die Here sal aan jou sy vrede skenk. Mag jy elke dag sy genade ervaar. Mag dit met julle elkeen goed gaan. Ons gesels weer met mekaar. Totsiens.